Goeienaand, broeders en susters. Kan jy my goed hoor? Dit klink beter. Baie welkom aan almal vanaand hier. Ons sê ook welkom vir diegene wat deur die internet deel in ons ontmoeting met die Here. Ons verklaar nou saam met mekaar. En dit doen ons as 'n lewensbelydenis dat ons hulp is. In die naam van die Here, hy wat die hemel en die aarde gemaak het. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, genade, barmhartigheid en vrede. En dit kom van God ons Vader en van Jesus Christus ons Here deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Kom ons begin deur heerlik saam te sing Psalm 116 vers 1, 2 en 3. Dit begin met hierdie baie bekende woorde, maar dit kom vanaand, kom ons sing dit uit ons hart uit. God het ek lief, en dan die rede wat daarna genoem word. Maar die groot ding, kom ons sê vir die Here, ons is vir hom lief. Kom ons lees saam uit die woord van die Here uit 1 Johannes 4. Wim, as jy net kan oorskakel asseblief. 1 Johannes 4, ons lees vanaf vers 7 tot vers 21. Geliefdes, ons moet mekaar lief hê, want liefde kom van God en elkeen wat lief het, is 'n kind van God. En ken God. Wie nie lief het nie, het geen kennis van God nie, want God is liefde. Hierin is God se liefde vir ons geopenbaar. Sy enigste seun het hy na die wêreld toe gestuur, sodat ons deur hom die lewe kan hê. Werklike liefde is dit. Nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat hy in ons bewys het deur sy seun te stuur as versoening vir ons sondes. Geliefdes, as dit is hoe God sy liefde aan ons bewys het, behoort ons mekaar ook lief te hê. Niemand het God nog ooit gesien nie. Maar as ons mekaar lief het, bly God in ons en het sy liefde in ons sy doel volkome bereik.
Hieraan weet ons dat ons in hom bly en hy in ons. Hy het ons sy gees gegee. En ons het gesien en is getuie daarvan, dat die Vader die Seun as redder van die wêreld gestuur het. Wie bely dat Jesus die Seun van God is, God bly in hom en hy in God. En ons ken die liefde wat God vir ons het. En ons glo daarin. God is liefde. Wie in die liefde bly, bly in God en God bly in hom. Hierin het die liefde sy doel volkome met ons bereik. Ons het niks te vrees vir die oordeelsdag nie. Want in hierdie wêreld lewe ons reeds deur die liefde net soos Jesus. Waar liefde is, is daar geen vrees nie. Maar volmaakte liefde verdryf vrees, want vrees verwag straf. En wie nog vrees het nie volmaakte liefde nie. Ons het lief, omdat God ons eerste lief gehad het. As iemand sê, ek het God lief, en hy haat sy broer, is hy 'n leenaar. Want wie sy broer wat hy kan sien, nie lief het nie, kan onmoontlik vir God lief hê, wat hy nie kan sien nie. En hierdie gebod het ons vir hom gekry. Wie vir God lief het, moet ook sy broer lief hê. Ons lees tot sover. Ons gaan nou oor tot die diens van die gebed. Ons nader tot die Here en ons begin dit met die sing van Psalm 33. Daarvan die 11de vers vir diegene wat op die internet ingeskakel is, dis op bladsy 161. Psalm 33 vers 11 en daarna bid ons saam. Onse hemelse Vader, ons dankie vir hierdie pragtige dag wat U ons gegee het, te meer ons feestdag, die opstandingsdag van ons Here Jesus Christus. Ons dankie vir heerlike sonskyn wat U vir ons gegee het, ook na die wonderlike reën, ook die afgelope tyd. Dit was so 'n verrukkelike mooi dag rondom ons in oralster in uit alles straal net u goedheid, u heerlikheid, u majesteit. U wat die skepper van alles is, u wat ook alles onderhou. Maar so dank ons u ook Here vir al die seëninge, geestelike seëninge wat U aan ons skenk, mildelik, ryklik en oorvloedig. Ons dankie vir U liefde, Vader. U liefde vir ons, waarin U ons te hulp gekom het, waarin U tot ons redding gekom het, in Jesus Christus, die Heilige Gees. Ons dankie, o Seun van God, vir die
ongekende liefde vir ons. Het die goddelike heerlikheid neergelê om mens te kom word. Te kom ly, te kom sterf. Ter wille van ons. Om vir ons verlossing te bewerk. Maar ook 'n nuwe lewe. Ons dankie o Gees van God dat U ook in ons kom woon het. En dat U ons ook van binne af nuut maak, nuwe skepings maak. Dankie Here vir die geloof wat ook so 'n kosbare gawe van U is, so 'n geweldige seëning van U. En ons wil bid dat U Gees werklik meer en meer die nuwe lewe wat ons in Christus het, in ons lewe sal uitwerk. Dat ons ook van binne uit, vanuit ons harte, sal groei in die nuwe lewe wat ons van U ontvang het. Laat ons nooit self tevrede raak nie. Maar mag ons geesbeheerd, hard werk, voortdurend werk om nuut te mag optree anders as die wêreld, moet ons U ken, moet U ons deur U Gees nuut maak. En so wil ons bid, Here, gee dat ons nog oorvloediger sal word in ons dankbaarheid teenoor U, in ons ywer vir U, in ons toewyding, maar ook in ons vasberadenheid om elke dag ons ou mens dood te maak en die nuwe mens te laat opstaan. Help ons om te hard te stry teen die sonde in ons lewe. Geef vir ons 'n lus, 'n liefde vir dit wat goed en vir dit wat reg is. En so wil ons vir mekaar bid. Ons bid, Here, werklik dat ons mag groei in ons verhouding met U. In ons dankbaarheid en ons liefde vir U en ons diens aan U. Wil U dit aan al U kinders skenk? En Here, waar ons in hierdie komende week midde in hierdie wêreld leef en werk, daar bid ons dat ander werklik sal sien dat 'n nuwe gees ons beheers, die Gees van God. Mag dit ons lewe uitstraal. Mag ons ander ook help met ons liefde, met ons omgee. Mag ons met ons woorde, met ons optrede, ook ander by U bring. Wat mense nuut maak. Wat mense in staat stel om te kan verander. En dit in huwelike, in huisgesinne, in menseverhoudinge. Mag ons dan ook steeds vir mekaar hiervoor bly bid, sodat die eer en die lof van ons lewe al hoe meer
aan U kan toekom. Ons dankie Here vir U woord wat die waarheid is. Dankie dat ons in hierdie deurmekaar wêreld die waarheid het. En ons bid vir insig, in 'n diep verstaan, in 'n ken van die waarheid, soos wat ons dit het in U woord. Mag ons dit koester, mag ons dit bewaar. Mag U woord, U waarheid, die lig vir ons pad wees, elke dag. Totdat ons Here Jesus Christus weer kom. Ons bid dit van U om Christus ontwil. Amen. Nou, liewe broeders en susters, as teksverse saam met 1 Johannes wat ons gelees het, wil ek net verwys na die vrug van die Gees wat ons vind in Galasiërs hoofstuk 5. Nou noem hy verskillende kenmerke van die een vrug van die Gees en dan begin dit met die liefde. En daarby wil ons graag vanaand net vir 'n paar oomblikke stil staan. Weet jy, die ou klassieke Griekse taal was die taal wat gebruik is deur groot filosowe van hierdie wêreld. Dis gebruik deur groot digters, fenominale mense met fenominale vermoëns. Dis gebruik deur dramaturge om uiting te gee aan dit wat in die harte en in die lewens van mense geleef het. En daarom is dit baie begrypbaar dat die gewone, kom ons noem dit, praat Grieks, die taal waarin die Bybel ook geskryf is, dat die gewone praat Griekse taal ook 'n geweldige fyn aanvoeling het vir die nuances van menslike emosies. Het 'n baie fyn aanvoeling daarvoor. Dink dit kom uit die klassiekheid. Hulle kan fyn onderskei tussen dinge. Om iets te probeer weergee van die diepste nuances van dit wat God sê en wat in ons lewe leef. Weet jy, en so gebeur dit, dat ons byvoorbeeld in die Bybel 'n hele reeks woorde kry, wat ons vandag met liefde kan vertaal. Kom, ek noem vir u net 3. Een van die woorde wat vir liefde in die Bybel gebruik word, is die Griekse woord eros. En nou, as jy dit hoor, kan jy onmiddellik al die lyn trek na eroties. Wat sê dit? Erotiese liefde bedoel eintlik die seksuele liefde tussen 'n man en 'n vrou. Onthou nou, ek het gesê die Grieks het aanvoeling vir fyn nuances. Hier is een van hulle. Eros is een van die woorde wat vir liefde gebruik word. Die ander woord wat vir liefde gebruik word is die woord philia. Nou, philia dui op, kom ons noem dit, 'n vriendskapsverhouding tussen mense. Dit kan van dieselfde geslag wees of teenoorgestelde geslag, maar dit wys op vriendskap wat waarin daar 'n diep vertrouensverhouding tussen mense is. Dit is 'n ander nuance wat die Griekse taal gebruik. En dan kry ons die derde woordjie. Dit is die woord agape. En weet jy, dit is dan ook die woord
wat Paulus gebruik as hy praat van die soort liefde wat die Gees in die harte van God se kinders bewerk. Hy praat van agape liefde. Dis wat hy hard aan werk om dit in ons lewe gestalte te laat kry. Agape. Nou, ek gaan nog nie vir julle sê wat dit presies beteken, ons kom later daarby. Maar hou vas. Weet jy, dit is geen wonder dat die Bybel hierdie woord vir liefde gebruik nie. Want Johannes sê, God is liefde. Daar staan, ons kan sê, God is gelyk aan agape. God is liefde. Luister net vir 'n oomblik, wat sê Johannes oor God? In Johannes 4 vers 8, dan staan daar, wie nie lief het nie, het geen kennis van God nie, want, en so staan dit daar, want God is agape, God is liefde. In 1 Johannes 4 vers 6, sê hy, God is liefde, en wie in die liefde bly, bly in God, en God bly in hom. So God is liefde, God is agape. Weet jy, nou is die probleem in vandagse lewe, dat ons baie keer hierdie woorde omdraai, dat ons nie sê, God is liefde nie, maar dat daar gesê word, liefde is God. Dit is 'n klein lettertjie. Wat dan gebeur is, dan vergoddelik en aanbid ons, ja, kom ons noem dit, ons eie opvatting van wat liefde is. Mense vandag praat hulle losbandige lewe baie vinnig goed met die argument van solank ons maar vir mekaar lief is. Bepaalde volke of groepe mense kan verval in 'n baie eng en in 'n baie selfsugtige volksliefde of in groepsliefde. Weet jy, en dan werk ons nie meer, of dan werk ons met ons eie vleeslike soort liefde. Dit kan maklik gebeur dat dit dan die alles in ons lewe word. Dan word dit as amper as ware God in ons lewe. As ons wil verstaan vir die Heilige Gees in ons lewe wil bereik, dan moet ons nie by onsself begin nie. Maar dan moet ons by God begin wat liefde is. Dan moet ons luister na wat God self sê wat ware liefde is. En wat is nou die eerste kenmerk van God se liefde? Ons kan sê, wat is dan ook die eerste kenmerk van die soort liefde wat hy deur sy gees in die harte en die lewens van sy kinders wil bewerk? Mens kan dit so verwoord en sê, dit is liefde ten spyte van. Liefde ten spyte van.
Hy is er net weer een bietjie mooi, na 1 Johannes. En as ek het lees, dan probeer vir jou die kern ook weer mooi raakvat daarin. 1 Johannes 4 vers 10. Daar staan, werklike liefde is dit. Nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat hy aan ons bewys het, en hoor nou, deur sy seun te stuur as versoening vir ons sondes. En in Johannes 4 vers 19 staan, ons het God lief, omdat God ons eerste lief gehad het. Kan jy hoor, hierdie agape liefde, word nie opgeroep deur die voorwerp van die liefde nie. Mens kan sê, natuurlike liefdes, soos erotiese liefde, vriendskapsliefde, is dikwels liefde terwille van iets. As iemand vir my mooi is, as iemand vriendelik is, as iemand hulpvaardig is, sê ons baie keer, ek is so lief vir daai mens. Ons liefde vir hulle word by tye gemotiveer deur iets in hulle, iets wat ek raak sien, wat ek waardeer. Maar die Christelike liefde is 'n liefde ten spyte van. En presies so is God se liefde teenoor ons. Hy het ons eerste lief gehad. Sonder enige rede van ons kant af. Of sonder enige motivering van ons kant af. Paulus sê in Romeine, hy sê, God het ons lief gehad. Ja, en dis so mooi, toe ons nog sondaars was. Toe het God al, ten spyte van onsself, ten spyte van wie ek is, het God my lief gehad, het hy sy seun gestuur, om ons met hom te versoen, ons sondes te vergewe. Uit liefde. Uit louter liefde het God so gehandel. Uit agape liefde. 'N liefde ten spyte van wie die ander is of wat hy ook al gedoen het. Maar ware agape liefde, kan ons sê, het ook 'n tweede kenmerk. En daai kenmerk is selfopoffering. Baie belangrike kenmerk van hierdie agape liefde wat die Gees in ons werk. Selfopoffering. Luister wat skryf Johannes. Johannes sê, hieraan weet ons wat liefde is. En dan sê hy, Jesus het sy lewe vir ons afgelê. Dan volg hy direk daarna, hy sê, ons behoort ook ons lewe vir ons broers af te lê. Sien jy, sonder enige rede, sonder enige verdienste van my en jou kant af,
was ons Here Jesus Christus bereid om in die grootste selfopoffering die pad end uit vir ons te loop. Uit liefde was hy bereid om ter wille van ons die minste te wees. Dit gryp my altyd so in die hart om te dink dat hy wat in heerlikheid by sy Vader was, dat hy kom mens word het met al sy vernedering om ons te kan verlos. Hy was bereid om homself op te offer ter wille van ons. Christelike liefde en selfopoffering is 'n prys gee van jouself. Weet jy, dit is die soort liefde wat die Heilige Gees, en dit hoor ons in al Paulus se briewe, dis die soort liefde wat die Here in ons huwelike tot stand wil bring. Dis die soort liefde wat hy in ons gesinne tot stand wil bring. In alle menslike verhoudinge. Is bereid om myself op te offer ter wille van iemand anderster. Het een baie bekende skrifverklaarder het hieroor die volgende gesê, en dit het my nogal aangespreek. Hy het gesê, Christelike liefde is die bereidheid om dit wat waarde het vir jou eie lewe, om dit oor te gee, sodat dit die lewe van iemand anderster kan verryk. Kom ek lees dit weer. Christelike liefde is die bereidheid om dit wat waarde het vir my eie lewe, om dit oor te gee, sodat dit die lewe van iemand anderster kan verryk. En wat is dit wat vir ons waarde het? Ons baie keer koester. Vandag se lewe, my tyd, my kragte, my besittings, my vriendskap, my vermoëns, my lewe. Agape liefde vra dat ek dit kan gee, selfs kan weggee. Indien dit iemand anders se lewe kan verryk. Kom, ek probeer dit met 'n voorbeeld vir ons almal toepas. Almal van ons het ons wonderlike vriendekringe. Baie kosbaar, baie belangrik. En dit is ook goed en dit is ook reg so. Maar weet jy, baie keer naby aan ons is daar iemand wat alleen is. Is daar iemand wat graag met jou wil gesels, wat saam met jou en jou vriende of die ander wil lag, maar hy is alleen. Weet jy, agape liefde sal maak dat jy so iemand gaan raak sien. En dat jy bereid sal wees om iets van jouself op te offer, om daardie mense lewe te kan verryk. En partykeer vra dit net
iets van jou tyd. Het vra partykeer net bietjie moeite van jou kant af. Om daai alleen mens se lewe te kan vul met ongelooflike blydskap en vreugde. As ons maar bereid is om iets van onsself op te offer ter wille van iemand anderster. Liefde wat van die Here kom. En dis die liefde wat sy gees in ons wil werk. Sal bereid wees om iets op te offer. Sal dit doen met 'n glimlag, met 'n vreugde. Want ek weet hoeveel die Seun van God vir my opgeoffer het. Want ek weet hoeveel Jesus Christus opgeoffer het om my enkele mens sy kind te kan maak. Hy het sy alles gegee, sy hele lewe. Dikwels vra hy van ons net so 'n bietjie tyd. Iets van jou vermoëns te deel met ander. Om hulle lewe te kan verryk. In die derde plek, en dit beklem toe in Johannes ook baie sterk, is dat die Christelike liefde nie net 'n gevoel is, nie net 'n gesindheid is nie, maar dade, dinge wat jy doen. Kom ek lees weer vir ons 1 Johannes 3 vers 17. Luister mooi. Daar skryf hy, wie aardse besittings het en sy broer sien gebrek ly, maar geen gevoel vir hom het nie. Hoe kan die liefde van God in hom wees? Liewe kinders, ons liefde moet nie net woorde of lippetaal wees nie, maar moet met die daad bewys word en dan in opregtheid. Omdat God in 'n uiterste daad van liefde sy eie seun totaal en al oorgegee het ter wille van ons redding. Verwag die Here en vra hy ook deur die kragtige werk van die Gees in ons lewe. My kinders, julle moet lief hê met dade. Ons liefde moet sigbaar wees. My liefde moet hande kry, moet voete hê. Tot watter liefdesdade die Heilige Gees ons sal lei in ons familie verband of in ons gesinslewe? Hoe waartoe hy ons gaan bring in ons werkskringe, in ons omgang met ander mense, kan ons nie altyd vooraf sê nie. Want hierdie liefde van God in Christus is nie net 'n klomp stel liefdesreeltjies wat ek maar net moet navolg. Dit is iets wat uit 'n diep hart uitkom. In 'n geesbeheerste lewe leer die Heilige Gees ons immers om met Christus se oë na mense te kyk. Om met Christus se oë na mense se omstandighede te kyk. Om dan gelei te word om te weet waar te roep die Here my? Wat wil hy moet ek hier doen? Weet en so mag het gebeur dat omstandighede waarin ons eindelijk al maar gewoond is, net op 'n dag,
diep tot ons harte spreek. Net op 'n dag, mag die Heilige Gees ons oë open om nood raak te sien. En dan ook te besef, haai, ek kan ons help. Ek kan ons 'n verskil hier maak. Ek het vanoggend na kerk so voorbeeld gehad. Wonderlik. Want wat net sê, maar kom ons help. Ek kan iets doen. Ek wil dit gaan doen. Dit is liefde in aksie. Dis ware agape liefde. Van nature is liefde ten spyte van iemand anderster. Dis liefde as selfopoffering. Dis liefdesdade vir jou en my onmoontlik. Ek sê van nature onmoontlik. Maar Christus het dit vir ons moontlik gemaak. Het ons losgekoop tot 'n nuwe lewe. My liewe broeders en susters, hy het sy Heilige Gees aan ons gegee om in ons te kom woon en in ons te werk en te bly werk. Om in hierdie hart en van my en in jou hart liefde te skep. Agape liefde. God se liefde. God het sy Gees aan ons gegee om hierdie liefde in ons wakker te maak. En om hierdie liefde te laat leef. Omdat ons God se liefde ken. Omdat ek sy liefde vir my ken en daarin leef. Die Gees dit ook in my lewe doen. Is jy besig om in jou agape liefde te groei? Ja, want dis iets waarin 'n mens moet groei. As jy dit nie volmaak nie, ek moet groei, ek moet hard werk daaraan. Die vraag is, groei ek daarin omdat ek lewe onder 'n nuwe bestuur? Die beheer van die Heilige Gees. Dis net geesbeheerste mense wat waarlik kan lief hê. Wat waarlik kan agape. Mag ons gebed daarom nooit stil word. Dat die Gees dit ook in my hart, in my oë, in my optrede sal werk. Agape. Liefde ten spyte van. Liefde wat bereid is om op te offer. Liefde wat bereid is om iets te doen. Amen. Kom ons sing ook van hierdie liefde. Skrifberuiming 9:4 vers 4, 5 en 6. Skrifberuiming 9:4 vers 4, 5 en 6.
Onse hemelse Vader, mag ons vra dat U ons sal help om U liefde vir ons al beter en beter te leer ken. Help ons om die hoogte daarvan, die diepte daarvan en die wyte daarvan iets te kan verstaan. En ons bely, Here, met ons menslike verstand, verstaan ons nog maar net iets daarvan. Wil U dit deur U Gees in ons lewe bewerk, dat ons absoluut verwonderd sal staan, dankbaar sal wees, vol vreugde sal wees, gemotiveerd sal wees deur U liefde vir ons. Mag ons vra, Here, werk U liefde ook in ons harte. Ons het dit so nodig. Ons het dit nodig in ons huisgesin, in ons huwelike. Ons het dit nodig in ons land. Ons het dit nodig in al ons werksverhoudinge. Eindelik skree hierdie wêreld na ware, opregte liefde. Help ons om dit hierdie week te doen. Wil U vir ons lei deur U Gees. Maak ons oplettend. Oplettend, ja, na ander mense, na hulle omstandighede. Help ons om diep te kan kyk. Te kan weet, wat is die diepste nood vir hierdie mens? Waarmee kan ek hom help? Wat kan ek uit my eie oorvloed vir hom gee? Met hom deel om ook sy lewe te kan verryk. Hoor ons gebed, Here, want ons wil U gaan verheerlik. Ons wil U gaan dien. En wil U dit wat ons vra waar maak. Dit bid ons om Christus ontwil. Amen. Ons liefdegawes vanaand is weer vir die diakonale kas en vir die teologiese studentekas. Kan dit by die deure afdra of elektronies. Direkte inbetaling of deur Zapper. Net wat u verkies dan die teologiese studentekas en vir die diakonale kas. Kom ons sing saam. Skrifbreiming 2:4 vers 1, 2 en 3 en daarna ontvang u die seën van die Here om liefde te kan gaan gee, te kan gaan uitdeel in die krag van die Heilige Gees. Thank you.
Kyk nou hoe die Here vir jou seën. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God, ons Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees is met julle.